Dok, ek wil jou net waarsku, daar's mense wat blykbaar dink dat jy jou kwalifikasie in die straat opgetel het waar 'n trok vol graadsertifikate omgeval het. Dis dan weer eens net 'n bewys van die voordeel om op die regte tyd op die regte plek te wees. Ek sal dit liewer nie hardop sê nie, Dok. Kom ons kyk na die vraag wat hulle ingestuur het. Geagte Dok Doepa, jy het laas vir my gesê dis my lewer. Ek is nie die tipe ou wat sommer alles vir soetkoek opvreet nie. Nou soek ek nog 'n opinie. So wat is jou reaksie hierop, Dok? Hier is vir hom nog 'n opinie. Sê vir hom ek dink hy is nog lastig ook.